Goeiemorgen, mijn mooie mensen. Ja, praat met jou, mijn mooie mens. Vandaag wil ik een beetje persoonlijk raken. Gisteren had ik mijn totaal en al mijn meer verloren. Ik was zo kwaad, ik was zo upset, want mijn goedheid, mijn nederigheid, mijn mooie praat, heeft me niks geholpen. Dit veroorzaakt dat ik geïgnoreerd word, dat ik niet gerespecteerd word. En hij het de woede gestoken. Totdat ik ga slapen. En ik bid voor ik in die bed klim en ik vraag vir die Here, geef my vrede. Geef my antwoord, geef my wysheid en insig, want ek weet nie wat om te doen nie. En die Here sê vir my, los dit in my hande. En wonderbaarlik genoeg los ek dit in die Here se hande en vanoggend skrik ek wakker met 'n smile. Ek skrik wakker met 'n bly hart, 'n hart wat vrede het, wat weet dat die Here sal doen wat die Here moet doen. So vandag my mooie mense, as ek kwaad raak, as ek overwhelmed voel, as ek voel dat jy die oorlog besig is om te verloor, gee dit vir die Here, want hy sal vir jou vrede gee. Mooi bly, my mooie mense.